Ag, dis vir my lekker. Ek kan sien die mense dink nou oor hierdie stelling wat ek gemaak het dat ons verantwoordelik is vir ons eie gevolge wat ons in ons lewe dra. Nou vra mense my nou, wat van babetjies, wat van kinders? Hulle kan nog nie keuses maak nie. Hulle het nog nie die kennis nie. Nee, nou ek wil dit vir jou sê, van eeue af is dit nou al 'n nie 'n strydpunt nie, 'n besprekingspunt selfs in die kerk. Wanneer en op watter ouderdom raak die verantwoordelikheid dat ek nie meer onder my ouers se verantwoordelikheid stap nie? Die Romeinse kerk het sê, gee my 'n kind vir 7 jaar, die eerste 7 jaar, en jy sal nooit verander nie. Ons sal hom programmeer. So ek wil sê, jy moet onthou, 'n kind word in 'n sekere huis met 'n sekere energie, vibrasie, sekere gesindheid, sekere lewensuitkyk groot. So daai kind, vandat hy in daai huis ingaan, word hy al geprogrammeer. So die verantwoordelikheid is by die ouers hoe hulle daai kind van die begin af leer.